Dames en here, seuns en dogters, welkom terug by Wiskunde in Woede, episode 12. Vandag gaan ons 'n bietjie kyk na optel en aftrek en wat is 'n staatsgeheim. Wat daai is, want ek weet julle gaan vir my lag. Maar voordat ek daarby uitkom. Wanneer dit kom by optel, nou plus byvoeging, dis daai 9 meer as 0 met die byvoeging van 7 meer as 0 is in balans met 16 meer as 0. Daai tipe ding, dit is meerendeels gemaklik vir enigiemand om te verstaan. Ek loop in baie min mense vas wat sukkel met die idee. Die ding is, daar is steeds kritiese klein goedjies wat nie reg verduidelik word nie. Maar om dit reg te verduidelik, het ek nodig om julle te hervoor te stel aan die ding. Ja, julle kan maar lag. Julle is meer as welkom om te lag en vir my te sê, ja, maar dis mos 'n speelding daai. Dis mos nou nie 'n ding vir wiskunde nie. Hierdie is 'n abakus. En net soos ons ouma se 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 ouma en nog voor dit bewus was van die ding en hoe om te gebruik, net so moet ons wees. Want glo dit of nie, hierdie is die sleutel tot rekenkunde. Wanneer jy die ding verstaan en die ding reg gebruik, dan doen jy rekenkunde instinktief. Dis een van die goed wat jy gebruik om die musiek van wiskunde te begin hoor. Nou, weer 'n keer, ek het nie 'n regte abakus nie. Ek het 'n programmetjie gaan skryf om 'n abakus voor te stel, sodat ek vir julle kan verduidelik hoe die ding werk. Maar, voordat jy nou gaan en vir jou kind een van die goed gaan aanskaf, vir jouself of vir jou kind of vir jou ook al, voordat jy nou gaan en een van die goed gaan aanskaf. Hierdie ding staan regop in hierdie prentjie en die kralietjies skuif links en regs. Asseblief, moenie so een kry nie. Hierdie goed het 'n baie spesifieke manier waarop hy gebruik word. Hy moet plat op 'n tafel lê. Plat. En die kralietjies moet naby aan jou lê en soos wat jy hulle optel, so skuif jy hulle op of af of iets in daai lyn. Reg? Moenie hierdie kry nie, want op die eind van die dag beteken dit jy moet onthou om die ding te draai wanneer jy hom lees. En dit is nogal 'n verstandelike oefening. Dis onnodig. Jy kan hom so, jy gaan kry een wat jy so kan gebruik. Waar hy plat lê op die grond en jy skryf die kralietjies verder van jou weg af of nader aan jou, een van die twee. OK? Reg, nou wil ek hê julle moet kyk wat hierso gebeur. Ek gaan nou daai sommetjie doen. 9 plus 7. Ek het 9. Ek wil nou 7 by dit sit. 1. Oeps, ek kan nie verder tel nie. Sit 1 hierso by. Bring daai af. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sien julle wat daar gebeur? Het julle agtergekom dat hierdie rye van kralietjies stem direk ooreen met hoe ons getalle skryf? Kyk daarso, 6 kralietjies, 1, 6, 10. Daai is jou ene kolom, jou tiende kolom, jou honderde, duisende, tienduisende, honderdduisende, miljoene, en van hierdie goed raak ongelooflik groot. Die fisiese goed wat jy kan koop, Daar's party van hulle wat 12, 13 kolomme het. Reg. Maar kom ons gaan kyk nou so 'n bietjie, ja, kom ons gaan kyk na 'n groter getal. Kom ons gaan doen iets soos hierdie. Ja. Ons maak so. 3, 7, 9, 2, 1, 4. Ja? En ons gaan tel dit nou by mekaar. Waar is ons abakus? Daar is ons. So ek het 9, het 7 en 3. Sien julle hierdie ding wat ek doen waar ek al die kralietjies op een slag skuif? Dis die soort verstand-hand-koördinasie, koneksie wat jy bou wanneer jy met die ding speel. En daai proses gee vir jou naderhand allerlei soorte insig met wat om te doen wanneer jy dinge so skryf. Jy sien, jy visualiseer hierdie ding in jou verstand. En dit is, julle moet sien hoe die kinders in lande soos Indië en China hierdie goed gebruik. Hulle het kompetisies met die goed. In daai lande se kinders is besig om ons studente verskriklik sleg te laat lyk, want hulle begin voor laerskool begin hulle met die goed speel. En teen die tyd wat hulle in 'n klas kom, dan weet hulle plus en dan kan hulle plus en minus met die beste. Reg. In elk geval, kom ons gaan doen hierdie sommetjie. Dit is 379 plus 214. So, ek moet nou hierso in hierdie kolom moet ek nou 4 gaan bytel. 1, oeps, ek kan nie verder tel nie. Sit 1 daarso by, bring hom af. 2, 3, 4. Daarso moet ek nou 1 bysit, bring 1 daarso by, en daarso moet ek nou 2 bysit, bring 2 by. So, 5, 9, 3. Kom ons gaan kyk of ek die ding reg gebruik het. Daar was sy. Is 9, 10, 11, 12, 13, 8, 9, 5. 5, 9, 3, 5, 9, 3. Wanneer jy by aftrekking kom, kom ons sê ek moet nou 9 hierso aftrek, dan is dit 1, 2, 3. Oeps, ek kan nie verder tel nie, gaan haal 10. 4, 5, 6, 7, 8, 9. En daai ding wat ek daarso gedoen het, waar ek gesê het, gaan haal 10. Dis een van die goed wat verkeerd verduidelik word. Of, om het reg te stel, dis een van die goed wat nie heeltemal reg verduidelik word wanneer jy op skool is nie. Reg? Weer 'n keer mense, asseblief, hierdie is nie 'n speelding nie. Dit is, skaf een aan as jy nie geld het vir een nie. Kyk hoe eenvoudig die ding is. Ek is baie seker meeste van julle kan so iets uit cardboard en wol uitmaak op 'n Sondagmiddag saam met jou kind. Gaan maak een. Hy hoef nie mooi te lyk nie, al wat hy hoef te doen is hy moet werk. Verf die ding, kleur hom in, dit is maak hom uit papier uit as jy moet. Maar begin speel. Na hierdie episode, begin speel. 10 minute per dag. En vat eenvoudige goed. 9 plus 7, 3 plus 10. Vat eenvoudige goed, begin speel met dit. Dis soos om gym toe te gaan. Dis gym vir jou verstand. En kom ons wees nou maar dood eerlik, as jy eerste span rugby wil haal in matriek, dan begin jy al in graad 1 oefen. Net so, as jy eerste span rugby wil haal, as jy eerste span wiskunde wil haal in matriek, begin in graad 1 oefen. Reg. Hierdie was dan Wiskunde in Woede, episode 12. Mense, asseblief, kry vir jou een. Begin speel. 10 minute. 10 minute per dag. Ek beloof julle, julle gaan naderhand hierdie tipe ding doen. Al jy's soos in 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. En julle gaan begin agterkom die insig goed wat 'n mens, wat baie van die mense wat fantasties is met rekeningkunde. Ag, sorry, rekenkunde. Daai mense, hulle talent kom van die ding af. Reg. Ek hoop julle het iets geleer. Ek sien julle in die volgende episode. Totsiens.